song we learned in Zimbabwe. You are Alpha and Omega. Sing. We worship you. Sing it again. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We give you all. Sing, you are Alpha and Omega. We give you all.
give you all. Song we learned in Zimbabwe. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Sing it again. Give you all the glory. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. Sing, you are Alpha and Omega.
Goeiemôre. Baie welkom by vanoggend se diens vir ons afskeid neem van u stel. Chris, ek wil vir jou en vir Stean en vir Liana en die ander familie net van ons kant af baie meegevoel, innige simpatie. Dit was vir ons 'n groot skok om te hoor dat u stel oorlede is. En my gebed vir julle is dat julle in hierdie tyd God se teenwoordigheid op 'n tastbare manier sal ervaar en dat julle die Vader op nuwe maniere sal leer ken as die God van liefde en die God van vertroosting. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, wanneer ons by die dood van 'n geliefde staan, dan voel ons klein en nietig en word ons herinner dat ons tydelik hier op aarde is. Maar Here, as die kinders, word ons dan ook herinner dat ons 'n Vader het wat in die hemel is, aan wie al die lof, al die eer, al die dank, al die aanbidding kom. Dan word ons herinner, as die kinders, Jesus Christus, dat U leef, U wat die straf op ons sonde op U geneem het, maar uit die doodheid opgestaan het. Ons wil u heerskappy en u koningskap vanoggend opnuut proklameer, Jesus Christus. En Here, as die kinders weet ons ook dat u deur u Gees hier is, die trooster. En wil ons vra, Heilige Gees, dat u ons saamwees sal seën en dat u besonder hierdie familie wat 'n geliefde verloor het, vandag sal kom aanraak met u teenwoordigheid, met u troos en met u vrede. En Here, as ons u woord oopmaak om daai te lees, dankie dat ons met die verwagting om kan oopmaak, dat u wil praat en as ons wil luister, sal praat. En Here, u weet wat elke nodig het om te hoor, maak ons ore oop vir u woord. Maak ons oop vir u teenwoordigheid, en maak ons ontvanklik vir u Gees. Ons bid dit so in Jesus se naam. Amen. Chris het vir my gevra om uit 1 Korintiërs 13 uit te preek. Nou dit is die teks van hulle troudag gewees. O, sorry. Nou, ek wil dit graag vir ons voorlees. Paulus skryf, hy sê, nou wys ek vir julle wat nog die allerbeste is. Al praat ek die tale van mense en engele, maar ek het geen liefde nie, het ek 'n stuk klinkende metaal, 'n galmende simbaal geword. Al het ek die gawe om God se boodskap te verkondig, en ken ek al die geheimenisse en besit ek al die kennis, en al het ek al die geloof om berge te versit, maar ek het geen liefde nie, dan is ek niks. Al deel ek al wat ek het aan ander uit, en al gee ek my liggaam prys om my daarop te kan beroem, maar ek het geen liefde nie, baat dit my niks. Die liefde is geduldig, die liefde is vriendelik, dit is nie afgunstig nie, is nie grootpraterig nie, is nie verwaand nie, dit handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, is nie lig geraak nie, aan die boek van die kwaad nie, dit verbly hom nie oor die onreg nie, maar verheug hom oor die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. En dan wil ek by die deel kom waarop ek 'n bietjie wil fokus. Die liefde vergaan nooit nie, maar die gawe om God se boodskap te verkondig sal verdwyn. Die gawe om ongewone tale en klanke te gebruik sal ophou, en die van kennis sal uitgedien raak. Want ons ken maar gedeeltelik en ons verkondig God se wil maar gedeeltelik. Maar wanneer die volledige kom, sal wat gedeeltelik is uitgedien wees. Toe ek 'n kind was, het ek gepraat soos 'n kind, gedink soos 'n kind,
geredeneer soos 'n kind. Maar nou dat ek 'n man is, is ek klaar met die dinge van 'n kind. Nou kyk ons nog in 'n dowwe spieël en sien 'n raaiselagtige beeld, maar eendag sal ons alles sien soos dit werklik is. Nou ken ek net gedeeltelik, maar eendag sal ek ten volle ken soos God my ten volle ken. En nou, geloof, hoop en liefde bly, hierdie drie, en die grootste hiervan is die liefde. Chris, ek moet nou sê toe jy nou die teks gee en nou baie vinnig ja gesê, toe begin ek nou wonder, dis nou iets wat mens graag by 'n troue preek, maar waaroor preek mens nou by 'n begrafnis? En hoe meer ek oor die gedeelte begin lees het en nadink het, hoe meer, vooral hierdie laaste gedeelte het ek besef, maar eintlik is dit 'n baie, baie geskikte gedeelte vir 'n begrafnis. Want hierdie teks help ons om net opnuut herinner te word dat daar 'n baie groot verskil is tussen die hier en nou wat ons ken en die ewigheid wat op ons wag. So ek wil nie te veel ingaan oor die gesprek rondom die gawes nie, want hierdie kry ons mos nou in die gedeelte in Korintiërs van 1 Korintiërs 12 tot 14 wat hoofsaaklik gaan oor die gawes van die Heilige Gees. Maar dit wat hierdie vers 8 tot 13 wil ek 'n bietjie stil staan. So aan die een kant fokus die hoofstuk baie op die liefde, maar aan die ander kant wys dit vir ons baie baie mooi ons eie verganklikheid. Dat die lewe ergens gaan anders te wees. Nou die gemeente Korinthe het baie klem gelê op die gawes van die Gees, veral in die spreek in tale en daar was eintlik maar 'n bietjie onmin daaroor. En die ouens het half gekompeteer met mekaar, maar dan kom hoofstuk 13 en hy wys vir ons wat belangrik is, maar hy wys ook vir ons dat alles wat ons ken tydelik is. Aan die verbygaan is. Alles wat ons ken gaan eendag verbygaan. Alles waarvan ons seker is, gaan verdwyn en gaan weggaan. Dit gaan ophou bestaan. Selfs die dinge, ek moet net my bril hier onderweg kry, selfs die dinge wat die Bybel sê ons moet najaag, soos die gawes van die Gees, gaan eendag ophou bestaan. En daardie eendag is wanneer Jesus terugkom om sy kinders te kom haal en hy die wêreld gaan oordeel. Daar is egter een ding wat nooit gaan ophou nie, en dit is die liefde. Die liefde kan nie ophou nie, want God is 'n God van liefde. God is baie meer nog as dit. God is liefde. En hy het sy liefde vir ons bewys toe hy sy seun vir ons in die kruis laat sterf het. Romeine 5 vers 8 stel dit so mooi, maar God bewys sy liefde vir ons juis hierin, dat Christus vir ons gesterf het, terwyl ons nog sondaars was. Voordat ons het kon verdien of verwerf, het Jesus vir ons gesterf. Of soos 1 Johannes 4 vers 10 sê, werklike liefde is dit, nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy ons bewys het, deur sy seun te stuur as versoening, vir ons sondes. Omdat God se wese liefde is, kan ons weet dat ons eendag, as ons in die hemel is, ons oomblik vir oomblik omring gaan wees met God se liefde. En met sy heerlikheid, ek dink sommer Openbaring wat sê dat daar gaan nie dag en nag wees nie, daar gaan nie son wees nie, want God se heerlikheid gaan alles verlig. So Christian, Liana, God het julle so lief, so lief, dat hy vir elkeen van ons wat hier is vanoggend, op die naam vir ons sondes in die kruis gesterf het, sodat as jy in hom glo, en ons ken dit almal, jy nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal beerwe. Hoor dit vanoggend, God het julle so volmaak lief. En Romeine 8 sê, niks kan ons ooit, nie eers vandag se sleg, kan ons skei van God se liefde vir ons nie. Maar dan tref teenspoed ons. COVID-19 gebeur, of ons verloor ons werk, of ons geliefdes raak siek, of hulle gaan dood. Dan is daar tye in ons lewe wat God se liefde vir ons ver voel en dalk selfs onverstaanbaar en onverklaarbaar is. Ons weet dit, ons glo dit dalk selfs, maar in ons krisistye beleef ons dit nie noodwendig nie. Dit eenvoudig om met ons emosies
so rou en stikkend en ons skok so groot is. Hierdie gedeelte herinner ons, daar is soveel dinge wat ons nie kan verklaar nie. Chris, jy weet, ek het 'n paar keer oor die foon vir jou gesê, ek weet nie wat om vir jou te sê nie, want wat sê mens? Wat sê mens in so 'n tyd? Maar, ons kan dit weet. En dis wat hierdie gedeelte vir ons sê, ons ken nou gedeeltelik. Ons verkondig selfs God se wil gedeeltelik. Ons sal dit nooit ten volle kan verkondig nie. Ons redeneer, sê Paulus, nog soos 'n kind by tye. Ons kyk in 'n dowwe spieël. Ons sien nog nie die volle prentjie nie. Ons kan nie, nie terwyl ons hier op aarde is nie. Ons sal God nooit ten volle kan verstaan, ten volle kan verklaar nie. Maar daar gaan 'n tyd kom wat ons wel gaan verstaan. Alles gaan verstaan en gaan ken, maar dis nie nou nie. Selfs die wat die naaste aan God leef, sal eers eendag by die wederkoms volkome verstaan. Ons sien met 'n dowwe beeld. Nou Korinthe was bekend as 'n plek waar spieëls gemaak is, maar die spieëls daai tyd was nie die fancy spieëls wat ons ken nie. Dit was 'n blink gepoetste koper stuk plaat gewees. So die dowwe spieël maak dan nog meer sin. Ons sien nog nie die volle prentjie nie. Ons sal nie verstaan nie, want ons ken dit gedeeltelik. Maar ons gaan hom eendag ken. So vriende, Chris, julle, soos wat jy jouself in so 'n dowwe spieël nie duidelik gaan sien nie, gaan ons nog nie verstaan nie. Daarom skryf Paulus ook hier, hy sê, ons sal nie nou alles kan sien soos dit werklik is nie, maar eendag sal ons dit werklik kan sien. Ons ken nou net gedeeltelik, maar eendag sal ons God ten volle ken. Dis waar geloof inkom. As ek om Paulus in Romeine 8 sê, wat 'n mens al sien, hoop jy tog nie. Wie hoop tog op wat hy reeds sien? Maar as ons hoop op wat ons nie sien nie, wag ons daarop met volharding. So al kan ons nog nie sien nie, is die hoop wat ons het, dat die Here leef. Hebreërs 11 vers 1 leer vir ons om te glo, seker om te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. So al wat ons in hierdie moeilike tye kan dra, sê Paulus hierso, is hoop, of geloof, hoop en liefde. Geloof dat niks ons van God se liefde sal skei nie, nie eers dit waardeur jy gaan nie. Geloof en vertroue, want geloof is eintlik maar die kennis en die vertroue dat wat ek weet waar is, dat God gister, vandag en vir ewig dieselfde is. Hy het julle tot hier toe gedra, hy sal julle eendag dra. Geloof beteken natuurlik ook dat ons glo dat Jesus ons verlosser en saligmaker is en dat die dood nie die finale sê in jou lewe het nie. Daarom kan ons vanoggend met sekerheid weet dat die dood nie die finale sê met Estel gehad het nie. Hoop dat God, wat julle so lief het, dat hy sy enigste seun vir julle in die kruis laat sterf het, julle ook eendag gaan kom haal om by hom te wees. Dis 'n hoop wat niemand van ons kan wegneem nie. Dis nie 'n hopelose hoop van ek hoop iets gebeur dalk nie, maar dis 'n vaste hoop in Jesus Christus, 'n vaste sekerheid. En is hierdie sekerheid wat vir ons hoop gee. Dis die wete dat God sy beloftes nakom. En dis hoekom Paulus van Jesus skryf dat hy God se ja en amen op al God se beloftes is. Daarom kan ons hoop. Vriende, daar gaan ook 'n tyd wees wat ons nie meer geloof en hoop nodig gaan hê nie. Ons gaan dit nie nodig hê nie, omdat ons gaan wees by hom in wie ons glo en op wie ons hoop. Die bron van die lewe self. Daarom kan ons met groot opgewondenheid uitsien na die dag wat die Here ons kom haal. Ek wil nou die volgende regtig met, en ek bedoel dit, maar hoor dit met die, wat ek sê. Dis wat Estel nou beleef. Ek is oortuig daarvan, as Estel vanoggend met ons sou praat, sou kon praat, soos hy waarskynlik vir ons gesê het, droog af julle trane, wees opgewonde oor wat ek nou beleef. Loof die Here vir dit wat ek nou beleef. Ek is gesond, ek
Ik is pijnvrij en ik is permanent in die teenwoordigheid van mijn Here. Wat meer kan enige mens vraag? Chris, Stian, Liana, familie, vrienden, wanneer ons vanoggend van Estelle afscheid neem, word ons dier hierdie gedeelte opnieuw te herinner. Dit wat ons ken, is tydelik en het gaan voorbij. Voor Godse kinders wacht daar een wonderlijke beloning. Paulus sê, dit is so wonderlik, ons kan ons met ons beste drome of verbeelding dit nie indink nie. Ons verstaan nie nou alles nie. Ons sien nog nie Godse prentjie duidelik nie. Maar ons kan leef met die wete dat een dag sal julle vir God sien, sal ons vir God sien vir wie hy werkelijk is. So wat bly oor? Paulus sê nou bly geloof, hoop en liefde oor, hierdie drie. En die grootste hiervan is die liefde. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie, baie dankie, dat as ons vanoggend saam is, ons nie al die antwoorde hoef te hê nie, ons nie eenvoudige antwoorde kan gee ook, of trooswoordjies kan gee nie. Ons kan mekaar wel herinner dat U ons Here is en dat U leef. Ons kan mekaar wel herinner dat U liefde vir ons so groot is, dat U U lewe gegee het, die hemel prys gegee het om ons vry te spreek van ons sondes. Ons het 'n hoop, Here, omdat ons weet dat U vir ons 'n woning voorberei waarna ons kan uitsien. Here, ons kan mekaar herinner dat niks ons van U liefde skei nie. En Here, my gebed is dat U deur U Gees keer op keer vir Chris en vir Stian en vir Liana sal toevou met U liefde en met U genade. Dat U hulle elke keer sal herinner wie U is. Dat U hulle fyn in sal stel op U woorde van troos, op U teenwoordigheid, op U nabyheid. Want Here, op die ouend kan net U vir hulle dra, kan net U hulle vertroos en kan net U hulle versterk. Dankie dat ons hulle vir U kan gee. En Here, dankie dat ons U voorreg gehad het om vir U stel te ken en dat ons met rustigheid en opgewondenheid kan weet, Here, dat sy by U is en iets beleef waarna ons kan uitsien met groot afwagting. Dankie Jesus dat U deur die Gees vir hulle as familie sal dra en sal nabij wees. Seën hulle, soos net U kan. En Here, help vir ons om vandag en morgen en elke ander dag ons opnieuw te herinner, die lewe gaan nie oor die hier en nou nie, maar het gaan oor een dag. En Here, dat ons met die ewigheid in gedagte sal leef. En daarom in alles wat ons doen, U naam sal heilig, dat ons in alles wat ons doen, ons sal vra as ons besig om die koninkryk te laat kom. En Here, dat ons in alles bereid sal wees om ons wil aan U te onderwerp, sodat al die lof en al die eer aan U kan kom. Ons bid dit so in U kosbare naam, Jesus, ons Here. Amen. Daar gaan nou 'n lied speel. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. I thank you for this love. The name keeps you.
Nou vra dat eers Alta, dan Liane, dan Stian en dan Pauline vorentoe kom. Is dit met daai of hierdie een? Julle kan sommer hierdie mikrofoon kom gebruik. Goedemorgen allemaal. Sjoe. Ja, laat ik hem open. Kies je dan. Zo, zo raar kan je lopen. Raar. Ik stel het geleef uit verhouding uit. Verhouding met al die hemelse vader en verhouding met die mens. En die woord wat ek dadelijk gekry het, na Chris vir my gevra het, as groter liefde het niemand as dit om sy lewe vir sy vriende te gee nie. En die stel het geweet dat haar Here Jesus sy lewe vir haar gegee het, maar sy het dit geleef, sy het haar lewe gegee. En uit die verhouding was, dat ek vir Estelle ontmoet, omdat haar sissie, uit die liefde wat hulle twee vir mekaar gehad het, gesê het, maar ek het iets beleef by die bediening van Touching Hearts, en ek wil hê, jy moet dit ook beleef. En dankie vir die liefde wat jy vir jou sis altyd gehad en gewys het. Sy was so lief vir jou. En uit daai plek uit het ek toe die reis begin en vir Estelle leer ken. En die eerste woord wat toe by my opgekom het, is die woord Estelle, ek moet dit nou in Engels sê, she had compassion. Haar liefde het die sagte hart ten toon gestel. En met ons heel eerste bijeenkoms wat ons by mekaar was, was ons mense, van verskillende plekke, verskillende kulture, mense wat mekaar glad nie geken het nie. En alhoewel ek op daai stadium die een was wat die mense moes welkom heet, was die getuienis, na ons die eerste keer by mekaar kom, daai vroukie met die blonde kop het my gedruk, en niemand het my nog ooit so welkom laat voel by 'n plekkie, en dit was Estelle.
En ik denk allemaal van ons hier kan daarvan getuig, dat precies wat Dominee Louis van getuig het, die liefde zal blij. Die liefde wat die stel voor ons allemaal gehad het, die liefde wat zij met soveel deernis gewys het, oor alle grense heen, want die stel was nie aansienig van persoon nie, en as ek sê die stel Chris, dan sê ek vandag Chris en die stel. Want die stel het uit, ek kan nie anders nie, die stel en jy, is een span. En die ander woord wat ek geskryf het oor Christel was kunstenaar, want sy was een kunstenaar langs Chris. Baie was bevoorreg om hulle te sien, as Chris op die gitaar lostrek en die stel sing. Hulle was een span in die compassion, en in die bediening waar ons die voorreg gehad het om saam met hulle die pad te loop, was het nooit te veel moeite om te rij uit die door in sy Gigi Kamp toe, of Stofland toe, of waar ook al, om nog iemand te gaan haal, om nog iemand laat nacht te gaan aflaai, omdat hulle omgee nie. En dit was Christel en die span wat hulle was, maar Chris die liefde bly, die liefde van sy vir jou en elkeen van julle as kinders gehad het en het, daar is geen einde aan die liefde nie. Die ander woord wat ek ervaar het, is die woord diensknecht. Sy is 'n diensknecht. Sy het gedien. En ek kan daarvan getuig, ek het baie, kom ek na 'n baie lang dag, kom ek uit Woester uit. Nou weet ek alleen nog 'n lang aand voor in die doorns. Maar sy was ook my mama, soos sy julle mama was. En nie net myne nie. Die rest van die bediening in Touching Hearts kan getuig. Ou Leenie wat in die vandag hier is, nie Ronelle, hulle Jan, sy was soos mama, en as ek daar kom, is my bord kos reg. Net so keurig soos sy julle pa se kos voorberei het, net so gesond, so het my bord kos gewag. En ek mag nie begin het as ek jou bord kos geëet het nie. En menige aande, en ek het sulke pragtige foto's nou daar gesien, hoe ander ook daai wonderlike belewenis gehad het om te weet, jy sit, die stel kom, Chris bring die koffie, want ek het baie daar oor geslaap. Maar die stel kom sit op die bed en ons kan jy verder. En as ons amper kies laat, maar ons het gauw harte gedeel en ons het nooit nonsens gepraat nie. Ons het sommer by die hart gekom, want dit was die stel, hart mens. En julle as kinders was daar trots en vreugde. Ander deel wat Jesus in my kom sê het, die stel was 'n besigheidsvrou. Sy het geken van harde werk. Ek het al leer ken daar by Susan by Arbeid Adelt. Ek het gesien toe hulle daar weg is, hoe sy weer 'n gaste plekkie begin. En haar trots was haar kinders, wat hard gewerk het, wat steeds hard werk, wat goed doen in julle werk. Ook Stellie, sy het verlang na Stellie. Stellie se pad was moeilik, maar sy het lief gehad. Sy het onvoorwaardelike liefde geken, en sy was so trots, dat die werk altyd so goed gedoen is. So ek wil net vir julle sê, dis die erfenis wat julle van julle mama het, daai compassion, maar ook daai werksethiek, daai excellence in dit, en dit is baie, baie kostbaar, sy was geweldig trots op julle in dit, ek wil dit regtig graag vir julle sê, sy was ouma, die groot vreugde van ouma wees. Dankie dat julle gedeel het, dat sy kon ouma wees, dankie. Ek sê dit as haar vriendin, want sy was net saam met my in bediening, maar sy was my vriendin, so sy het sommer so alles van mekaar geweet, want die stel kon makkelijk deel, sy het haar lewe gegee, en ons weet, die stel, ek stem saam met wat Dominee Louis gesê het, sy gesag, en die vrede waarna sy gesmag het, en ek weet, ons hemelse Vader, sal vir jou onderskraag, Chris, hy weet, en dat die warm liefde wat julle vir mekaar, en ek wil vir jou dankie sê, as 'n vriendin, dat jy vir die stel
so lief het, dat jy daar was, dat as die stel iets aanpak, dat is Chris daar om te help, om het aan te pak. Dit is so getuienis van eenheid. Julle was my getuienis van eenheid en ek het daar uit geleer. Ek het daar uit getap, want dit was nooit net die stel nie. Dit was altyd Chris ook en ek wil vir jou sê dankie daarvoor, want ek het vandag die geleentheid om vir jou te kan dankie sê. Namens die stel, sê dankie Chris, dat jy altyd daar was. En ek weet ons Jesus en mag ons Vader jou vertroos, want hy het gesê geseend is hulle wat treur, want hulle sal vertroos word. Mag hy vir elkeen van ons troos, as ons onthou van die liefde, van die warmte, wat die stel vir ons gegee het. Baie dankie. Ek weet nou nie lekker hoe hierdie werk nie. Is ek ok? Goed. Dankie Alta vir jou mooi woorde. Ek gaan nou maar hier aflees wat ek geskryf het vir my ma. Mama, my mama. Hoe beskryf mens die liefde wat ons al die jare ervaar het? Hoe geëerd is ek om so 'n sterk vrou my ma te noem. Die leemte wat in ons lewe agtergelaat word, is so groot. Ek gaan ma se glimlag mis, ma se sagte drukkies, ma se wysheid en ma se onvoorwaardelike liefde. Maar ons gaan ons oumie vir ewig in ons harte dra en met die grootste liefde onthou. Ma was so spesiaal. En dan wil ek net 'n klein of 'n kort gediggie lees. Ek weet nie wie dit geskryf het nie, maar vir my en ek dink vir baie van julle sal hierdie iets beteken. Our lives go on without you, but nothing is the same. We have to hide our heartache when someone speaks your name. Sad are the hearts that love you. Silent are the tears that fall. Living life without you is the hardest part of all. You did so many things for us. Your heart was kind and true, and when we needed someone, we could always count on you. The special years will not return when we all were together, but with the love in our hearts, you will walk with us forever. Okay. Môre julle. Dominee Louis, dankie vir jou boodskap vanoggend. Ons waardeer dit regtig dat jy hier is. Wat sê mens nou? My ma was lief vir mense. Sy het die hele tyd vir my gesê hoe lockdown ons van mekaar afhou en ons van ons tyd saam ontneem. As ek maar geweet het hoe min tyd daaroor was, dan was ek elke dag by haar. Sy was lief vir die natuur. Sy het met soveel oorgawe van my die ander dag vertel van die blomme by die Sederberge, van die blomtoere wat hulle in die verlede gedoen het. Sy het my pa die land so goed geken en verken. En 'n paar weke terug het sy my verskriklik opgewonde gebel oor Jupiter, Saturnus en die maan wat in 'n lyn is. En sy het my forceer om dadelijk uit te gaan en te gaan kyk. Ek wens ons kon nog een keer die natuur in mekaar se geselskap beleef en saam foto's neem. Soos altyd gesê het, sy het gehou van kook. Ons het altyd goed geëet. Jou ma se kos is ons maar net die beste. Ons kinders se liefde vir kos en feesmale kom van haar passie en kennis daarvan. Haar laaste boodskap aan my was 'n boba's waterblommetjie bredie. 'N Resep wat heerlik uitgekom het. Julle moet nou maar weet, ons gaan nou baie waterblommetjie bredie eet.
Ek wens ons kon nog een keer een familiefeestmaal saam hê. Het was nou altyd vir jou gebeurtenis. Sy was een goeie vrou vir my pa. Hy mis haar klaar so verskrikkelijk baie. Hulle liefde vir mekaar was waar. Hulle was 46 jaar getroud en het so goed na mekaar gekyk. Wat 'n ongelooflike voorbeeld vir ons allemaal. Dankie daarvoor. Sy was 'n wonderlike ma, ouma, suster, tannie. Sy het soveel liefde, raad en trots vir ons allemaal gehad. As ons nood gehad het, dan was sy altyd dadelik daar. Dadelik. Haar liefde en omgee vir haar mense en haar medemens was onvoorwaardelik. Elkeen van julle het so baie vir haar beteken. En ek glo sy het ook 'n groot impak op julle almal se lewens gehad. 'N paar weke terug het sy vir my 'n video gestuur van die Uyuni soutpan in Bolivia. En vir my gesê hoe ongelooflik mooi dit vir haar is. Gedurende die reenseisoen weer kaats die wolke in 'n dun laagje water teen sonsondergang. Dit lyk soos die hemel. Dis waar sy nou is. Ons gaan jou mis, mama. Baie lief vir my suster, en sy vir my. Sy 66 jaar en 3 maande het ek al geken, gister. En het was die swaarste week van my lewe. Ek het nie geweet daar soveel pyn, verlange en liefde nie. Maar aan Chris, Diana, Stean, Janienke, Ries, Klein, Lilia, Henna, alle ander familie, wil ek net graag regtig 'n liefdesode oordra van my suster, om te onthou, en ek dink elkeen van julle sal weet waarvan ek praat op een of ander manier. Almal van ons lewens het die stel aangeraak. Sy was 'n mens, wou reis, altyd feespier. Sy was 'n doener, 'n intelligente vrou. Sy was 'n natuurmens. Sy het baie van haarself gegee. Sy was gastvry op alle gebiede. Sy het nie baie aardse skatte gehad nie, maar sy het nooit armoede gelewe nie. Groot rykdom was haar nooit beskore nie, maar sy het 'n ryk lewe gelei. Haar lewenslus was so aansteeklik. Sy was intens, kreatief, skepend. Inperking kon haar nie inperk nie. Ek wou haar in watte toedraai. Sy was my klein sussie. Maar ek het besef ek kan nie. Sy moes voluit leef. Baie talentvol. Sy kon sing soos 'n nagtegaal. Sy kon skilder. Sy was so skepend. Haar werk hang oral teen die mure. Maar sy het ook diep afdikke. En baie mense is haar te verlaat. Netjies op persoon, huis en alles wat sy aangepak het. Dit was my sussie Estelle. Stylvol, kleurvol en liefdevol. Goeie luisteraar, vol humor. Ek onthou in die laaste tye, hoe as sy so diep in die swart wolk geleed daar in die COVID, as ons net begin grappies maak het, dan het dit al so gelig.
want sy was in soveel pijn, so baie daar. Maar dit kan ek van haar sê, sy het voluit vreesloos voor en toe geleef, tot die einde. Al was sy verpletter deur die donker en die pynlike tye in haar lewe. Haar naam beteken ster. Ja, haar ster het vinnig verskiet. Het laat dink my aan die liedjie, skitter soos die sterre aan die hemel trans. Dit is soos ek haar nou sien. Sy is verhoordiens opgeroep en Jesus het haar pyn en haar lyding gesien en haar kom verlos. Sy soos was soos Martha, altyd besig, altyd doenig, maar ook Maria, altyd by sy voete, want dis waar krag vandaan gekom het. En die spreuke 31, wat vandag op die blaadjie is, is werklik my suster. As 'n vrou die Here dien, dan verdien 'n vrou om geprys te word. Gee haar wat haar toekom vir alles wat sy doen, laat haar werk, haar roem wees in die stadspoorte. Sy kon lag oor die dag wat kom. Een stel sy naam het uit 7 letters bestaan. En soos ek hierdie week in my hart seer aan my suster teruggedink het, het ek sommer maar iets by elke letter gesit. Die een is, Estelle is eindelose liefde. Die S is verskitterende ster. Die T is vir toewyding. Die E is vir eerlikheid. Die L is vir lankmoedigheid. Die L is vir die ewige lewe. En die E is vir entoesiasme. Estelle Venofee saam met haar skepper, ver, ver van hier. Sy is nou vir ewig thuis in die vaderhuis. Sy het werklik thuis gekom. Haar lewe was nie te vergeefs nie. Soos iemand ook gesê, dit was wins vir ons allemaal ook. En sy gee nou daar die aflosstokkie aan. Haar wedloop is voltooi. Alle eer aan die hemelse vader, vir die ster wat ek omhaal het. Ons sal haar vir altyd lief hê. Vriende, binnen die blaadjies is daar so blommiekie. Daar gaan nou liedjies gespeel word, daar kan julle voor en toe kom en die blommiekies hier op die tafel kom sit. Thank you.
wil net Chris se bedankings voorlees. Eerstens wil ons as familie die Hemelse Vader bedank vir die vrou en moeder wat hy aan ons gegee het. En dan verwys hy spesifiek na die gedeelte in die blaadjie in Spreuke 31. Dankie aan my kinders Stian, Liana en aanstaande skoondogter Janine wat al die reëlings gedoen het. Ek waardeer julle baie. My bure Dennis Kugner en Elmarie wat altyd vir ons beskikbaar is. Woester Hospitaal se personeel, die wijk se bydra, haar Bybelstudie groep van de Dorens, vir al ons vriende al die jare, hulle weet wie hulle is, al die boodskappe en oproepe, Magriet vir al die aandra, Nico Harmse vir video en klankse beheer, Botus begrafnisdienste vir hulle uitstekende diens, en Wandra, neem aan as die koster. Vriende, daar is tee na die tyd by die Eike, by Rosenwil. Weet die mense waar dit is? Ek dink as jy hier uitry, Goudini se kant toe, draai eers links en dan regs. Okay. As jy, waar is die parkeerplek, daai kant, as jy hier reguit oor ry, dan hou jy net reguit aan en dan gaan jy oor die pad moet gaan. En dan ry jy Goudini Spa toe en net voordat jy regs ry Goudini Spa toe, is jy daar aan die regterkant. Kom ons, ek gaan net vir ons hier, is daar nog? Is die regs ry, is hy regs. Hy sit op die regterkant. Ja. Maar jy sal hom kry. Google Maps hom as jy sukkel. Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. As ons hier uitgaan, mag ons weet dat die genade van ons Here Jesus Christus, dit wat hy prys gegee het om vir ons sondes in die kruis te sterf en langs die Vader sit. Die liefde van God ons Vader wat bereid was om sy seun op te offer, omdat hy jou so lief het, en die gemeenskap, die daar wees, en die vertroosting van die Heilige Gees, met julle wees, tot die Here weer kom. Amen.
water. Worthy is.